stuur en dan hanteer sommer van daar af. Ek wil net gou kyk of my goed geregkom, dat ek net vir ons ten minste kan vinnig deel. Ek wil gou met julle deel rondom sprekers. Ons gaan dit dalk in 'n ander formaat net vinniger doen vandag, en ek gaan dalk Dr. Michael Mol vra om eers op te kom as ek van die lug af gaan. Ek dink ons sien nou Tim, ek dink nie ons het vir Tim enige blootstelling nodig of ek voorstelling nodig nie. Tim wat dekades hardloop saam met ons as joernalis, en ek dink diep spore getrap het in Suid-Afrika in die journalistiek. En natuurlik ook 'n man wat baie kundig is as hy gaan kyk na politieke ontledings. En dit is tipies waar ons 'n Tim gehad het. Ons weet Tim hulle sit op hierdie stadium in Johannesburg met so 'n bietjie tegniese probleme. So ons gaan dalk begin vanmiddag by Dr. Michael Mol. Ek kom nou by hom. Dan natuurlik het ons vir Chris Klopper ook vanmiddag aan die beurt, en hy gaan ook met ons gesels. En ek dink u in die onderwys het nie bekendstelling nodig aan Chris Klopper nie. Dr. Michael Mol, dis vir ons 'n groot voorreg dat ons hom vanmiddag in die hande kon kry. Ek dink 'n man wat veral kinders verstaan, en hy verstaan ook in die mediese kant, en in hierdie epidemie waar ons vandag onsself bevind, is daar nie 'n regte of verkeerde antwoord. Moet die kinders terug gaan skool toe of nie op hierdie stadium nie? Maar ek dink om met 'n kundige te begin, soos Dr. Michael Mol, om net vir ons miskien die agtergrond te skets in hierdie dae wat ons is in onderwys. Hoe sien hulle as die medici die epidemie, en hoe kan ons dit saam vorentoe vat om uiteindelik 'n positiewe resultaat te kry? En ek het die voorreg, dames en here, van Efficient Wealth se kant af om vandag die programkoördineerder te wees. So kom ons werk vorentoe en laat ons 'n lekker geselsie kan hê. Stuur asseblief vir ons die vraag. Ek gaan weer eens die webtuiste opsit, die e-posadres waartoe jy die vraag kan stuur aan die einde. Neem dit af. Ek sal dit ook herhaal. But Michael, I hope you up in the air, and thank you for joining us this morning. And I would like you to open the session, and we'll slot Tim in a little bit later. Also to all our English-speaking people out there, heartily welcome. I know Dr. Michael Mol is going to present in English. The rest of us will be a little bit of Afrikaans and a little bit of English. So bear with us, and let's see everything runs. Michael, welcome, and over to you. Willem, thank you so much. You mentioned in our technical rehearsal yesterday you were going to save your English words for now, which I see you did. So thank you so much for that. Good afternoon, everybody. Really good to be joining you from my home in Cape Town. I think once Willem has stopped sharing his screen, I should be able to not see you, probably see me. So maybe you should leave the screen as is, Willem. Although I did put a jacket on just for today. So maybe if you can stop sharing your screen, that would be great. So guys, I'm not sure you can see me, but I'm going to go ahead and just address you on the topic that Willem asked me to speak to. I've got 3 kids at the moment. My youngest came to me earlier today, said, Dad, I'm doing a school project on the first heart transplant. Tell me about that. And I've always found that a fascinating story, in that there were no photographers on that day, on the 3rd of December, 1967, in the theater when we did the very first world's heart transplant. And people mostly think that's because there wasn't time, because it was such a rushed job. But that's nonsense. There were so many people. It was such a finely organized event. Chris Barnard could have arranged a photographer. I suspect there wasn't a photographer in those theaters on that day because he wasn't sure it was going to work. And I say that because I had the opportunity of meeting one of the last remaining eyewitnesses to the first heart transplant. Her name was Dee. She was a young lung perfusionist at the time. And in fact, there's only 2 of them left. And I asked her to tell me about that moment. And she said, Michael, we were in the theater. It was tense. It was quiet. No one said a word. Dr. Barnard was leaning over Louis Uskansky's chest. And then all of a sudden he looked up, he looked around, and he said these words, "O God, dit gaan werk." And there was applause and there was cheering in the theater. And Louis Uskansky got given an extra 18 days. So he wasn't sure it was going to work. Of course, the next day, the international press was on our doorstep. There were more photographers there than we'd ever seen in our lives, and they closely tracked Louis' progress after this heart transplant, and he really did well. For the next 2 weeks, his swelling went down, his edema improved, and his heart just went from strength to strength. But then about 2 weeks into his recovery, his health took a bit of a turn for the worst. And on x-rays, the medical team picked up some lung infiltrates, some spots on the lung, which could have meant 2 things. One, water on the lungs, pulmonary edema, which was indicative of cardiac failure or organ rejection, or it could have been a lung. And the medical team then had no way of telling, so they decided it was organ rejection.
and they doubled his immune suppressive therapy. It turns out it was in fact an infection, and by increasing his immune suppressive therapy, that medical team actually brought about the demise of Louis Wishkansky. So 18 days after his heart transplant, he died from bilateral pneumonia, induced, if you like, by a medical team. To their credit, they had no way of telling the difference. They had to make a call. They had to make an assumption. And assumptions are really dangerous things to make, particularly as we find ourselves in the middle of this pandemic that we don't know a whole lot of. In fact, Thomas Edison was another person who hated assumptions. I'm sure many of you as educators would know this story, but before he ever employed any employees, he would take them through a rigorous interviewing process. And one of the things he would get them to do was a SALT test. And that test was simply, he would give them a bowl of soup. And if they added salt to the soup before tasting it, he wouldn't employ them on the basis that they were making decisions on unfounded assumptions. If you taste soup, or if you add salt before you taste soup, you're making decisions on unfounded assumptions, and that wasn't worth employing, according to Thomas Edison. So I don't want to give you any assumptions. We've had to base a lot of what we've done to date on assumptions. So maybe I just want to talk through some of that before we get into what we as school educators can do. And firstly, lockdown. I mean, does it work? Doesn't it work? Are these important measures that we've instituted as a country? And the answer is yes. Physical distancing really does work. They are curbing the spread of COVID. They're not stopping it. We know that. They're slowing it down. But these lockdowns can't last indefinitely because of the impact it's having on our economy and generally it will. So the first objective response in terms of what we do is we've got to protect lives. And that means averting the collapse of our healthcare system. Our hospitals are our last line of defense. And they were already under pressure before the COVID pandemic hit us as a country. So our president's ultimate objective really is to bring the epidemic to a slow burn, if you like, to buy time for us as South Africans to get ready with our hospitals, but also to acquire this herd immunity that everyone was talking about. And there's only two ways you get herd immunity as a country. The first of those ways is if everyone has been infected, or if you get enough people that are infected and have recovered from the disease, you get to get immunity. The second way is through a vaccine. Now, if we just kind of gave ourselves over to the first way, that would be a human catastrophe. Lots of people would die. If we just let people get infected and hope they recover, not just the old people, not just the immune compromised, a lot of people, because it's not just those with COVID who'd be dying, but those that had normal dangerous diseases and conditions were also going to face death because there just isn't enough care for them in a hospital. So option one, not a great option. Option two, the vaccine. We're at least 18 months to 2 years away from an effective vaccine. We may get the vaccine, but then it's distribution, it's affordability, it's how do we get it to the most vulnerable. So you're looking at 18 months to 2 years. So we're in a bit of a catch-22 situation. What do we do? And the answer there really is the policy that our government has appropriately entailed for the country, and that's the suppress and lift policy. In other words, we're going to apply restrictions and then relax restrictions, and apply them and relax them. And that's going to carry on, according to a Harvard study, probably till October, well, not October, probably till about 2022. And that was probably one of the most profound studies on the whole process of lockdown. So if we want to keep this pandemic under control, it's release and lift. It's sort of apply and relax those lockdown policies, but do it at an acceptable economic and social cost. It's a bit like driving a car down a treacherous pass. With lots of turns and a tortuous winding road. You need to hit the brakes and release them and hit them again to keep moving forward without crashing to ultimately reach our safe destination. And for that as a country, that's most of us immune to COVID-19. So you know that already. I mean, just a bit of background for you. Let me get controversial for a moment and just ask you about the evidence for school closures. All right, maybe a moot point because we've already closed schools down for 5 weeks. And the question is, was that worth doing? Now, again, this is where it gets a little controversial. By the end of March, the United Nations estimated that around 110 countries had implemented national school closures. We're talking over 900 million children and young people. That's half of the global student population. Were, there was school lockdowns, if you like. But the only studies into the effectiveness of school closures have been based mostly in the UK. Those studies were based on the seasonal flu, which we know is largely driven by transmission from children. I don't care what Barney says, in this case, sharing isn't caring. The flu comes from our kids.
But if we look at the COVID pandemic, the transmission dynamics of COVID are very different to that of the normal flu, which means we really have no precedent to work from when it comes to school closures. And so we have to make assumptions. And that's the difficult situation we find ourselves in. So we look then to what has worked most recently. And if we look at the data from SARS, the outbreak in 2002, mainland China, Hong Kong, and Singapore suggest that school transmission played no substantial role in the outbreak. In other words, very little impact. And that school closures and other activities, things like temperature monitoring, did not contribute to infection transmission in any way, which is interesting. And then in 2009, the H1N1 influenza pandemic, Taiwan instituted class suspensions rather than school closures, which really meant keeping students in a homeroom class with a core teacher and then having other teachers routinely moving between classes. And studies on that approach suggested that their approach was an effective social distancing measure, effective without the unnecessary disruption of schools being closed down. And that was key. In fact, we see it again now in February this year. Taiwan reopened its schools at the end of February, which is relatively early in the outbreak. And to date, it has not initiated any further large-scale closures, but has been recognized to have effectively minimized or curbed the spread of COVID-19. And I tell you that as background really to make this point and almost set your minds at ease as principals and educators that in the past, provided safety measures had been adhered to, schools are not as infectious as one would think. Let me say that again, schools are not as infectious as one would think. And we based it on studies most recently from 2002 and 2009, which is great. Now, I believe kids should go back to school, not because I have 3 of my own, I can't wait to kick them out of the house. I really do believe they need to go back to school, and that's not just academic or the challenges of academic development. It really has to do with the research on social isolation during childhood and the impact that that has on physical and emotional health. Social relationships are central to human well-being. We know that they're critical to the maintenance of our kids' health. And it's often the lack of social interaction that correlates with feelings of loneliness. And loneliness in turn has been linked to high levels of stress and anxiety and depression. In fact, as adults, you need to know this: the impact of social isolation on physical health and lifespan is twice as strong as that of exercising and equivalent to that of quitting smoking. Now, I tend to speak rather quickly, so I'm going to repeat 1 or 2 things just so that it sinks in. What I'm saying is your lifespan is impacted by social isolation more so than exercising, and it's the same as quitting smoking. That's how important and how, what an effect loneliness has on our health as human beings. So kids need to get back into school. They need that social interaction, and they need it now. I mean, we know studies have shown that social assistance by the way of class and teacher support really allow children to cope better with high levels of stress. So yes, online learning cannot replace face-to-face interaction. Our kids need to get back to school. So what are the guidelines? Very briefly, as I kind of wrap up my 15 odd minutes. The Washington Post, by the way, has got a great working draft of the guidelines. You can look at that, but I think there are many guidelines that are about to come out. So keep your eyes peeled for that. Just make sure it comes from a reputable source. But just a couple of points for you. Sick students and teachers and support staff obviously should not come to school if they're sick. Easily said than I think in the beginning of the COVID pandemic, the Center for Disease Control, the CDC, listed just 3 symptoms that indicated there was potential for COVID, and that is a high fever over 38 degrees, a cough, wet or dry cough, and obviously shortness of breath. About a week ago, a few days ago, they've officially added 5 more symptoms to that, and those 5 symptoms are chills and shaking. We call them muscle pain, headache, a sore throat, and a loss of taste or smell. So in other words, there are symptoms that could indicate staff and that students are sick. We need to educate staff and students on what those symptoms are and to look out for them to make sure they don't come to school and obviously spread that disease. Now, we know that not everyone who's infected will have all those symptoms. We know that some have any, and that's half the problem that we have with COVID. The only really surefire way to know is if you get tested, and we're never going to be able to test everyone in South Africa anyway. So first point is, if you're sick, don't come to school. Secondly, enforce regular hand washing and sanitizing amongst students and staff, and I'm talking hand washing stations in every classroom, at entrances, exits to school, even eating facilities. If you have that at your school, I think that's a no-brainer. You know that. The basic non-pharmaceutical interventions, you might have seen the acronym NPIs. That applies across the board. Wash your hands regularly and often and properly. Social distancing, no touching, all that sort of bore you with that. Maybe to touch on just 2 quick things. Gloves.
Do we or do we not wear gloves? I mean, that's been a question many times. We've been told that the virus can survive on surfaces, so surely we must wear gloves. The answer to that is no. It is pointless to wear gloves. Remember, gloves will prevent the virus from getting in contact with your skins, but that's not how the virus gets into your system. The virus gets into your system through your eyes, your nose, and your mouth. And if you're wearing gloves and you're touching your face, you're still going to transfer that virus from your gloves onto your face, into your eyes, nose, and mouth. So your gloves are not providing any kind of benefit. What's more, when you dispose of those gloves, because viruses do surface for longer, you're just creating another source of contamination for someone else. And so gloves are not a good idea. Please don't use them, don't wear them, don't encourage them. Wash your hands with soap and water regularly and don't touch your face. You know this. What about masks? I think the Department of Health has given us a directive already on how we use cloth masks, or the fact that the president wants us to wear cloth masks. Please leave the medical grade masks, obviously for our healthcare professionals, to cover your nose and mouth. Not your eyes, as our president showed us a little while ago, although it'd be great if we could have a mask that did all three. I wanted to share a little bit of a personal opinion I have here. So what the president says, absolutely go for that. However, my concern is that kids wearing masks leads to lots of hand-to-face contact, because people are fiddling, or kids are fiddling with masks all the time, and inadvertently you're creating more of an opportunity to get the virus from your hands onto your face because you're fiddling with your mask all the time. Pushed me for an answer on this controversy around do we, don't wear masks. I would suggest teachers wear masks, kids don't wear masks. Are going to wear masks, make sure they're properly fitted, they go around the head, not around the ears, and that they don't get fussed with during the day, because that's just going to increase infection. If you guys haven't seen it yet, please Google Suzelle DIY on masks. She's done a great little piece. It's very funny, but between all the sniggers and the laughs, there is some great science, and medically spot on, and it is sound. So watch that, spread that amongst your parental community, let them have a look at that, because that's very good, very helpful information, and it's Suzelle DIY, so who's not going to love it? So those are the first two things. Don't come to school if you're sick, the usual NPIs. Daily disinfection of school surfaces, I think, is very important. Fourthly, ventilation and improved airflow is important. There's suggestion that you use outdoor classrooms when possible. I think in the early mornings in the high veld, not going to be easy to do, but once the sun warms up and the afternoon kicks in, I think a great opportunity to have class outside. There's a lot of talk around promoting social distancing at school. For some schools, that's easier than for others, obviously, but things like social distancing in school, for me, implies a couple of things. Staggering the beginning and the end of the school day is a rather good initiative, so getting people to start later than others. Obviously, cancelling assemblies, sports matches, any kind of events that create crowded conditions is a no-no. Spacing between children's desks, if your school has that privilege, then by all means, at least a meter apart is good. I mentioned outdoor facilities wherever possible. I think that's key. And then maybe even staggering break times, just to reduce the interaction between kids during school times. And then I would, again, just re-emphasize following Taiwan's practice of a single classroom for all lessons, rather than having kids move from classroom to classroom, get teachers to move between classes to limit interaction with others. And then finally, always just be aware of the latest and guidelines and avoid fake news. My word, this pandemic has brought about an infodemic of bad information. We don't know what to believe anymore. In fact, long before the COVID pandemic actually started, a study was done on Wikipedia, and they looked at the top most common causes of disease, and they compared that information that was given on Wikipedia to peer-reviewed scientific journals and articles. Found that in 90% of cases, the information on Wikipedia, just one site and one example, was different and conflicted with what science said. So already what's on the web is questionable. So always consider the source of the information when it comes to making sure you're not getting fake news, but the facts. In fact, there was this fake news recently around the second wave of the Spanish flu, reportedly killing 50 million people after the first wave. And after the first wave killed only 3 million people. In other words, the second wave is disastrous and history will repeat itself. And now that's fake news, but it's partly true. We do know that the second wave during the Spanish flu was more deadly than but there's no way to attribute the number of deaths to that particular wave. There just wasn't that kind of information. There wasn't a central database at the time, so you just simply say that. But the point is, and in fact, the person that put that out there was approached and he wasn't available for comment. So again, just make sure of the source of the information that you're getting. Don't believe everything. Just because it seems to be believable doesn't
mean it is. And I'll end with this case in point. Many of you probably floss regularly because you're educators and you know it's important to floss. Did you know that science has shown that flossing has no impact on preventing gum disease or cavities? It makes no sense. It seems to be a logical and important thing to do, but I'm telling you now, based on science, you can stop flossing. You never have to floss again. So remember that. Wash your hands, don't touch your face, keep some social distancing, and you can stop. Thank you, Willem. Baie dankie, Michael. I think it's always nice, you know, if you've got yourself, I can listen for hours to you, and we've done so before, but thank you very much. Thank you for giving us the insights and a couple of guidelines. I think that is very important that we know these things, do a reality check, and I think what was quite nice today is to also have a view from the medical. So bye, dankie, Michael. Ek dink ou neem hierdie goed ter harte, het vir ons goeie raad gegee, maar uiteraard het hy ook die ander kant van die munt, en dit is hoekom het ook vir ons 'n groot voorreg is om vir Chris Klopper vandag hier te hê. Chris, wat ons het 'n lekker gesprek gehad laat gistermiddag, ook oor die realiteit aan die een kant en die praktiese implikasie van sekere goed. En Chris, ek handig oor na jou. Baie dankie. Is Chris daar? Hallo. Middag. Chris, jy's daar. Dankie. Baie dankie vir die voorreg om deel te neem. Baie welkom ook aan my talle lede van die SAWI wat ook hier is. Ek sien hulle name. Ek sien ons het 'n mooi groep mense van 349. As ons vinnig gesels oor... Chris, is jou kamera aan? My kamera is aan. Ek net kyk hier by my. Hy laat my nie toe om oop te maak, jy hoor. Ek het gister dieselfde probleem gehad met 'n ander Zoom, en vanoggend was ek weer op 'n Zoom gewees en toe was hy perfek gewees, maar hy lyk vir my dit is maar 'n probleem wat kom en gaan met my stelsel hierso. Okay, maar ons luister graag na jou, Chris. Goed, baie dankie. Ek dink vir ons almal het COVID-19 net 'n alledaagse woord geword, en dis deel van die nuwe normaal waarin ons lewe. Wat belangrik is ook, skielik is almal 'n kenner op dit, en die fopnuus daaroor is ongelooflik. En veral as jy kom by die toepassing daarvan op die onderwys, dink elke ou daar buite, omdat hulle 12 jaar of 10 jaar of minder partykeer op die skoolbanke deurgebring het, hulle is 'n kenner en hulle weet alles hoe werk skole. Maar die onderwysstelsel is 'n bietjie meer kompleks as dit. Daar is bepaalde realiteite, weet jy, waarna ons moet kyk as dit kom by die toepassing van hierdie virus op die onderwys, en dan spesifiek wat vir ons wag in die volgende ruk. Ons het nou 'n klomp beplanning gedoen op nasionale vlak, en hy gaan nou skuif na die provinsiale vlak toe, en dit is waar dit regtig baie kompleks gaan word, en na alle waarskynlikheid redelik morsig, want dit is nie 'n skoon netjiese kliniese proses nie. Die maklikste gedeelte van alles is die opvang van die kurrikulum. Daar is meer as genoeg, weet jy, maatreëls in plek om seker te maak dat die kurrikulum opgetel kan word. In die sin daarvan dat vir grade 12 en 7 is daar omtrent geen wyse waarop hulle iets gaan verloor nie. Inteendeel vir graad 12 sal daar geen kurrikulum inkorting plaasvind nie. Miskien vir graad 7 'n bietjie, maar die belangrike ding is wat ons vir mekaar kan sê is die kurrikulum is die maklike ene, want daar gaan inkorting plaasvind, daar gaan vakansies weggeneem word, die Junie eksamen gaan weggeneem word. So daar is meer as genoeg ruimte om vir die 7's en die 12's daai 25 skooldae op te maak. Die moeilike ding gaan wees is om, weet jy, persepsies in die gemeenskap, persepsies by onderwysers en by leerders aan te spreek. Want by hulle is daar baie vrese, reserverings en voorbehouding. Oor die infasering van grade, die volgende, ek dink dat ons moet daarmee verlief neem, dat daar vir elke week of 2 weke sal daar 'n volgende fase wees wat ingefaseer word. En ek dink die belangrike ding wat ons daar vir mekaar kan sê is, die voorskrifte van die departement van gesondheid dra baie gewig met betrekking tot die model wat voorgehou is oor hoe skole weer moet heropen.
Wat belangrik is dat ons het vasgestel, en ek het vertroulike inligting, dat nie een onderwysdepartement is gereed om hoegenaamd, weet jy, maskers, skandeerders en sanitasiepakkette vir elke skool te gee nie. Hulle het op die vroegste, het hulle dit eers op die 20ste April bestel, en hulle leweranciers is China en India. En daar's geen manier wat jy van die 20ste tot die 30ste, of kom ons sê dit maar, tot die 4de, daai toerusting kan bestel van China af en van India af en dat dit gereed gaan wees nie. Net doodgewoon die skaal van verspreiding is baie, baie groot. Ons het 13 miljoen leerders in die stelsel by 25.000 skole. Jy versprei nie 2 maskers per kind, wat hier by 27 miljoen kinders, 27 miljoen maskers is, in 'n week se tyd of in 2 of 3 dae se tyd. Jy voorsien ook nie sanitasiepakkette aan 25.000 skole wat van Messina tot Kaapstad, weet jy, en van Alexanderbaai tot en met Richards Bay aan die ander kant van die land dit te versprei nie. So, my lees van die situasie is dat ek dink dat die departement sal dit baie, baie moeilik kan regverdig dat skole al volgende week kan oopmaak. As hulle dit doen, teenstrydig met die departement van gesondheid se voorskrifte, dink ek staar hulle self ongelooflik baie moeilikheid in die gesig. Ek wil aansluit by wat Michael gesê het. Ons het eergister uit ons gesprek gehad met 'n paneel van epidemioloë en ook mense van die NICD, die National Institute of Communicable Diseases. En dit was absoluut insiggewend geweest om na daai mense te luister wat koud klinies praat oor die virus. Dit is baie duidelik dat hierdie virus gaan nie met ons wees vir die volgende 2 tot 3 maande nie. Hulle praat van 'n projek van 2 tot 4 jaar. Hulle praat van dat dit gaan 'n ernstige aangeleentheid wees om te bestuur tot en met 2021. En dan, soos Michael tereg gesê het, is hulle het navorsing gedoen in die Verenigde Koninkryk, in Italië, in Spanje, in China, in Noorwe, in Swede. En by nie een van daardie lande is skole die epicentrum of die epicentra van enige verspreiding nie. En ek dink dit is belangrik. Wat hulle ook gesê het is dat as jy gaan kyk na die benutting van skandeerders, ons is geweldig gestel daarop, en die SAWI ook, want ons lede dring daarop aan, en dit is die mandaat wat ons het. Maar as jy gaan kyk na die wetenskaplike navorsing daaroor, en dit is wat ons wil probeer doen, is om daai inligting weier te probeer versprei na ons lede toe, sê hulle dat skandeerders het geen nut nie. Hierdie ding wat jy skyn so 'n infrarooi straal teen 'n ou se voorkop en hy gee vir jou sy temperatuurlesing. Want hulle sê dat 50% van mense is asymptomaties en dat 80% plus van kinders is asymptomaties. Kinders se natuurlike weerstand is van so 'n aard dat hulle is siek en hulle herstel sonder dat jy eers weet daarvan. Maar wat hulle wel sê is waar die gevaar in lê, is dat die opvoeders is heel wat ouer, hulle het nie naaste by die immuniteitstelsels van jong kinders nie, en hulle kan baie makliker geïnfekteer word. En dan natuurlik die wisselwerking tussen infeksies wat by die skool opgedoen kan word en dan weer teruggeneem kan word na die gemeenskappe toe. En in samehang daarmee is die hele kwessie van vervoerstelsels 'n belangrike aspek. Dit is ook belangrik dat skole sal moet kyk na hulle sogenaamde veiligheidsprotokolle. Sê net maar hulle identifiseer iemand by die skool met van die simptome, sal daai persoon dadelik na 'n isolasieruimte geneem moet word en skole sal moet voorsiening maak vir sulke isolasieruimtes en dan natuurlik sal daar 'n protokol moet wees van hantering. Wat doen jy met hierdie geïnfekteerde persoon en hoe word hy verder hanteer en bestuur? So dit is 'n belangrike aspek. Wat ons ook optel is dat indien skole hierdie prosesse nie behoorlik bestuur nie, is die dreigement van die departement van gesondheid dat hulle baie maklik sal kom by die punt dat hulle sê hulle sluit 'n skool. Ek persoonlik dink nie hulle het naaste by die manlike krag om dit te kan doen nie. Die ouens van NICD, daai Nasionale Instituut vir Oordraagbare Siektes, sê
baie, daar is nie naasnaby genoeg skandeerders in Suid-Afrika nie, daar is nie genoeg mensekrag nie, en hulle het nou maar eers 200.000 mense, weet u, geskandeer en getoets. As ons volgende week net die graad 12's en die graad 7's terugneem na die skole toe, dan praat jy van 2 miljoen kinders wat terugbeweeg, saam met 1/3 miskien van die onderwysers wat terugbeweeg. Nou 1/3 is 100.000 mense. So daar's geen manier wat daai toetse by skole uitgeoefen kan word nie. Wat skole ook mooi netjies sal moet doen is, hulle sal baie mooi moet gaan kyk hoe keer hulle oor hierdie aangeleentheid. En wat is die taal wat hulle gebruik? Want kollegas, die lank en die kort is, daar is soveel persepsies, daar is soveel angstigheid en vrese hieroor, dat 'n mens dit mooi netjies sal moet bestuur om nie verder, weet die angstigheid en hysterie onder gemeenskappe te veroorsaak nie. So ek dink, mense sal mooi moet gaan kyk, u as skoolhoofde, oor hoe u met die opvoeders gaan gesels en kommunikeer, hoe u met leerders gaan kommunikeer, en dan baie belangrik ook hoe u met ouers gaan kommunikeer, want ons stel op, dat baie ouers sê, ons gaan nie my kinders terugstuur na die skool toe nie, dit is te gevaarlik. Soos Michael gesê het, en soos die internasionale navorsing uitwys, dis nie waar die gevare lê nie. Want skole is nie die epicentra, weet jy, van verspreiding nie. Dan die ander belangrike ding is die kwessie van wat skole ook moet doen, is hulle sal moet gaan kyk na hulle begrotings. Ons stel baie wyd op, dat skole kry regtig baie swaar, omdat kinders nie in skole is, net ouers ophou betaal, en skole se kontantvloei het groot probleme opgetel. Saam daarmee het ons ook opgetel dat daar 'n wesenlike getal van ons beheerliggaamlede is, wie se salarisse in gedrang is. Jy kry kortbetalings, kry mense wat sê, ons gaan nie vir jou kan betaal einde van die maand nie. Ons het hulle gehelp by die departement van arbeid, om in terme van die TERS voorskrifte vir hulle een of ander vorm van betaling te kan verseker, maar dis hoogstens R3.200 'n maand wat hulle kan verdien op so 'n wyse. So dit stop nie al die gate toe nie. Oor die kwessie van sosiale afstand, is al die aanduidings wat ons kry en die navorsing wat ons doen op internasionale vlak, dit is omtrent onmoontlik. In skole is dit nie moontlik om nou, voorheen was dit 1.5 meter, nou is dit 2 meter, dit gaan nie werk nie. Daar's baie ouens wat sê, kom ons hou die kinders in een klas, en ons roteer die onderwysers. Dit kan werk tot en met die vlak van graad 9. Vir die verdere onderwys en opleidingsfase, grade 10, 11 en 12, gaan dit moeilik wees. U weet self, daar 26 vakke, kinders verdeel in baie kleiner klasgroepe, en is dit nie meer moontlik vir onderwysers om te roteer nie. Nou, 'n ander model wat ons ook opgetel het oor see, is dat kinders bly by die huis, en dan elke alternatiewe dag is daar 2 of 3 grade, weet jy, wat die skool bywoon, en dan vir die dae wat hulle nie by die skool is nie, word daar 'n ander model van onderrig gevolg. Maar 'n mens moet dadelik vir mekaar sê, as jy kyk na die verspreiding van skole en gemeenskappe oor die 25.000 skole, het jy te doen met geweldige verskille in, weet jy, sosio-ekonomiese welvaart. Jy het te doen met skole wat werklik baie sukkel, skole wat bouvallig is, skole wat nie goeie infrastruktuur het nie, en wat jy nie kan vergelyk, weet jy, met skole in die meer welvarende gebiede nie. So, dit is nie altyd 'n model wat kan werk nie, en dit is waar die probleem vir die onderwysowerhede inkom is. Hulle moet 'n plan op die tafel sit, wat vir alle skole kan werk. En ek dink 'n mens moet simpatie met hulle hê, en ek wil vir u sê dat die minister, as daar nou een persoon is met wie ek 'n lang pad sal kan loop na aanleiding van die afgelope paar dae en weke, minister van onderwys. Sy is regtig 'n eerbare persoon, sy doen haar absolute bes om vir die onderwys die beste moontlike bedeling te verseker. Ek het al met haar verskeie kere persoonlik gekommunikeer die afgelope ruk, en ek hoop en vertrou dat sy gaan nie soog onderdruk die volgende dag of 2 nie. Maar
sy het erken, die stelsel is nie reg nie. So ek wil vir u sê, ons sal ook moet kyk hoe dit in die volgende 2 weke gaan ontvou. Dis ek wil daarmee afsluit. Ons sal nie kan beweeg na die infasering van grade 11 en 6 as ons nie beweeg vanaf vlak 4 na vlak 3 in terme van die grendelperiode nie. Hoekom sê ek so? Vlak 4 is beperk tot 30% van die werksmag en 30% van die leerderkomponent. En as jy verder as dit wil gaan, sal daar moet 'n afskaling wees van die vlak van inperking as wat dit tans is. Moontlik net dit tot nou, Willem. Baie dankie vir die geleentheid en ek luister graag by die radio, soos hulle sê in die ou dae. Baie dankie, Chris. Ek dink dit was regtig wat lekker vir my was as ons kyk so na die 2 sprekers tot op datum, is dat 'n ou na beide kante van die muntstuk kan luister en ook waardering daarvoor hê. Ek weet en ons sien dit baie dat die skole kom onder geweldige druk op hierdie stadium, veral as 'n ou gaan kyk na die skoolfondsbetalings. Dit is vir ons regtig 'n bekommernis. Die ander positiewe ding, dink ek, is ook net dat 'n ou hier sien dat die privaat sektor en die regering wil hande vat. Die mense wil saamwerk. Ek dink as ons na Dr. Michael Misret en ook na Chris op hierdie stadium, is dit mense wat sê kom ons gebruik die kundigheid in hierdie land. En kom ons vat saam hande en ons gebruik dit. Mense, ek wil ook hier aanmoedig om die vrae in te stuur na ons toe. Ek gaan weer die nommer vir die gee op die einde van die dag, waartoe u die vrae kan stuur, want ons by Efficient Wealth wil graag hierdie forum ook gebruik om verder vrae aan te spreek wat u aan ons mag rig. Ons mag 'n ander paneel bymekaar kry en deurentyd en in hierdie moeilike tyd, wil ons u moet ingeskakel bly by forums soortgelyk aan hierdie, waar u en veral u in die onderwys baie lekker en handige en kundige inligting kan kry. Dan is dit 'n groot voorreg, maar ja, Tim as gesoute joernalis, 'n man wat 'n lekker politieke ontleder is ook vandag saam met ons. En dit is lekker, Tim, dat hy vir ons miskien die groter prentjie kan skets en saam kan vat. Wat gaan alles daar buitekant aan? Nie net miskien gefokus net op die onderwysdepartement nie, maar ons en ons families en ons groter land saam, hulle gaan deur dieselfde en soms baie keer moeiliker situasies wat ons tans in die onderwys sien. Tim, baie welkom en oor na jou. Baie dankie, Willem. Ek hoop almal kan my goed hoor. Ek kan myself nie sien nie, maar ek neem aan dit sal seker regkom. Nou ja, dis nogal 'n hard act to follow, soos die Engelse sê, né? Na 2 sulke uitstekende kommunikeerders te moet praat. Ekskuus, het ek net gegooi hier aan die gang kom na sy. Om na 2 sulke uitstekende sprekers te moet praat en ek het gedink wat eintlik die ideale model sal wees. Willem, ek net vra, kan jy my hoor? Om na 2 sulke uitstekende sprekers te moet praat. Ek hoor jou, Tim, en ek sien jou baie mooi. Wonderlik, ek is jammer, ek so 'n bietjie sukkelend, ek is bietjie gestrem. Om na 2 sulke sprekers te praat, dink ek wat ons moet hê is die president moet sê elke nou en met ons praat en dan moet ons 2 sulke uitstekende kommunikeerders soos Michael en Chris KLOPPER kry om die goed agterna te verduidelik. Want dit is een van ons groot probleme en gaan vinnig daarby uitkom is die staat en die owerheid en spesifiek die politieke leiers kommunikeer baie sleg. Maar kom ons kyk gou 'n bietjie terug oor waar ons begin het. Toe ons weggetrek het die president spesifiek, hy as persoon baie vertroue is, hy het krediet gekry van oral binne in die land en buitelands, het mense gesê, hy gryp betyds in anders as Amerika, anders as Brittanje, anders as 'n hele klomp ander lande, wat te lank gewag het voor hulle ingegryp het, en nou betaal hulle 'n duur prys daarvoor. So volle krediet daarvoor. Die president het baie goed gekommunikeer, het weggetrek en het gesê, ons benadering is wetenskap gedrewe, ons werk met empiriese feite, ons kyk wat werk op die grond, ons luister na die wetenskaplikes. Hy het 'n rasionele aanslag gevolg en dit het baie goed gegaan. Maar ek bevrees van daar af, is dit asof die huiser geval het van die 10de verdieping na die grondverdieping toe. En toe die ander ministers eers aan die woord kom, het dit ons begin sien, maar jy weet, hierso is nie die vlak van kundigheid, dieselfde vlak om te konnekteer met die mense van Suid-Afrika as wat ons by die president gesien het nie. En toe die inperking nou eers in werking tree nadat die president het aangekondig het, ek dink een van die heel eerste rooi ligte wat geflikker het, en hy flikker in 'n sekere sin nog helderder, alhoewel hulle aandag aan hom gee, is die vergrype van die veiligheidsmagte. En dit pla my so bietjie dat president Ramaphosa tot vandag toe nog nie behoorlik dit veroordeel het wat daar gebeur het nie, maar dit was baie sleg geweest.
Ons kan sê dit was swak opleiding geweest, maar alle mense wat uniform dra in ons land met 'n basiese minimum van opleiding ontvang, en daar's tog so iets soos in bevel en beheer waar jy vir mense sê wat hulle doen en wat hulle nie mag doen nie. En dit was die eerste kraak geweest, die vergrype van die spesifiek van die weermagsoldate. En daarna, soos ek nou gesê het, is van hierdie ander ministers, die minister Bekkie Cele, die polisieminister en Fikile Mbalula, die vervoerminister, en minister Lindiwe Zulu, die minister wat in beheer is van SASSA, toe hulle eers begin praat, en ons sien hulle gereeld op televisie, ek het dit al genoem en ek noem dit maar weer, dis soos 'n wandeling op moedverloorse vlakte om hulle te sien. Daar was verwarring en daar was bondpratery geweest. Ministers het mekaar weerspreek en ons het nou al selfs gevalle gesien waar die president een ding sê en dan kom ministers en hulle sê iets heeltemal anders. Ek dink sommige van die ministers geniet die besondere klomp mag wat hulle kry. Onthou die parlementêre oorsig het 'n bietjie afgeneem. Die parlement is nie in sitting nie. Dis moeilik vir die parlement om sy oorsigrol te vervul. Hy kan nie vinnig 'n komitee saamstel en 'n minister of 'n amptenaar roep om te kom verduidelik wat gebeur het nie. So daar is van hierdie ministers wat dink maar ons het nou lekker baie mag en ons kan sekere goed nou deurdruk. En ek lees vandag iemand sê, minister Dlamini Zuma wat minister in die presidentskap is, ons ken haar almal, sy het 'n paar pet hates en rook en drank is een van hulle. En sy is blykbaar die groot dryfkrag agter die, ek wil nou maar sê drakoniese verbod wat geplaas word op die koop van drank en op die koop van sigarette. Dan is hulle die bondpratery oor oefen het hulle ook geen guns bewys nie. Ek meen dis algemeen soos Michael ook uitgewys het, dis algemeen bekend daarvoor dat oefen 'n goeie ding is en in ander lande wat ook streng afsluitings of lockdowns het soos ons, word mense toegelaat om te beoefen. Hier teen die einde waar ons nou staan, spesifiek na die einde van hierdie week, toe ons by 'n punt waar mense kan sê die bestuur van die gesondheidskrisis, die bestuur van die pandemie was eintlik baie goed geweest. En mense het veral as jy na professor Salim Abdul Karim geluister het, die Sondag aand, almal het daai briefing van hom gesien, het jy besef, maar hierso is 'n persoon wat vertroue inboesem, en dit was rondom die bestuur van die pandemie geweest. Maar nou het ons 'n afsluiting, 'n lockdown te bestuur, en dit lyk vir my daar's die bestuur nie so goed nie. Mens kry die indruk dat baie van die ministers en baie van die departemente, want is nie net ministers nie, hulle maak, soos ons sê, so wette op 'n drafstap, of soos die Engels sal sê, as they go along. So waar staan ons nou? As ons bietjie kyk, as ons bietjie wegstaan en 'n bietjie van kyk, waar staan ons in die land, waar staan die mense, dan dink ek die meeste mense in Suid-Afrika, die meeste landsburger het nog heelwat begrip vir die moeilike situasie waarin Ramaphosa bevind. Want jy ken almal Harry Truman se bordjie wat op sy lesenaar was, die Amerikaanse president het gesê, the buck stops here. En ons almal weet, die ou wat al die moeilike besluite neem op wie 'n groot verantwoordelikheid is president Ramaphosa. Mense is bereid om hom baie beweegruimte te gee. Dit is interessant om te sien toe hy so gesukkel het om die masker op te sit nou die hand op televisie. Hoe vinnig die mense was om te sê dit het 'n menslike kant gewys. Ons het eintlik gehou daarvan en die volgende dag het hy 'n grapjie daaroor gemaak. Hy het 'n wonderlike vermoë om te kommunikeer met mense, iets wat hy waarskynlik by sy leermeester in sy rolmodel Nelson Mandela aangeleer het is om 'n persoonlike koneksie met mense te maak. Maar nou is dit ongelukkig so dat die bondpratery en die meningsverskille binne in die owerheidssektor is besig om daardie vertroue te sloop. Die tweede ding wat ek raak sien en waar ek 'n bietjie bekommerd is, druk is besig om op te bou. Mense raak honger, mense raak desperaat omdat daar nie inkomste is nie. Ons het hoër skoolgeld kan nie betaal word nie. Hierdie skole selfs, ek wil nie sê ryk skole nie, maar skole wat bevoorreg is in die noordelike voorstede van Johannesburg waar ek bly, waar daar van die ouers is wat hulle stuur noodkrete uit na die ouergemeenskap en sê kom help asseblief, hier's huise waar mense honger ly. Ons moet 'n plan maak. So mense kry swaar en hulle is honger, daar's nie geld nie, mense is geweldig bekommerd oor die toekoms. En wanneer mense so raak, dan is hulle nie altyd 100% rasioneel nie. Dan is dit ook baie moeilik om 'n rasionele boodskap aan hulle oor te dra. Ek dink 'n punt wat baie belangrik is hierso wat mense al meer en meer sien. Jy sien dit rondom rook en jy sien dit rondom die, wat wil amper sê, die prohibisie wat hier ingetree, die sluithandel wat in drank ingetree het oral. Jy kan net wette en reëls en regulasies maak as jy hulle kan afdwing of toepas, of as mense vrywillig sê, maar ek sien die goeie sin hiervan in en ek koop om dit te doen. Die oomblik as jy wette maak wat jy nie kan afdwing nie, wat jy nie toepas nie, en waar oortreding van jou wette en regulasies plaasvind sonder konsekwensies, dan skep jy 'n toestand wat 'n teelaarde is vir anargie.
En ek dink dis 'n rooi flitspunt wat die regering moet eenvoudig nakom. Vanoggend het ons gesien in die koerante, daar is die Verenigde Nasies se Menseregte-kommissie het skerp kritiek op Suid-Afrika uitgespreek oor die wat hulle het genoem het 'n poisonous culture, die giftige kultuur van ons afperking. En ek dink is 'n bietjie sterk gestel of so, maar hulle was baie spesifiek oor die vergrype van die veiligheidsmagte. En daar's tog 'n boodskap in van die VN, is 'n liggaam wat by ons regering baie gewig dra, dat julle dalk te erg is en julle kan 'n bietjie julle voet van die pedaal afhaal hierso. Ek dink wat begin inkom soos wat ons aanbeweeg is dat Suid-Afrika siel wat almal van ons vertroud is met die openbare sektor en die van u wat binne in daardie sektor werk, ons Achilleshiel in Suid-Afrika is ons verswakte openbare sektor. Ons staatsdiens funksioneer nie so goed soos wat hy moet gebeur nie. Daar's oral uitsonderinge en daar's eilande van uitmuntendheid waarvan ek dink baie daarvan in ons skole te vind is, maar oor die algemeen funksioneer die staatsdiens, die openbare sektor nie so goed soos wat hy moet nie. En ek dink 'n simptoom daarvan dat Chris netjies uitgewys toe hy gesê het gesondheidsmaatreëls in plek te stel as hulle die skole wil oopmaak soos wat die planne skynbaar is. Kom ons kyk net 'n bietjie vinnig in die toekoms in, waar sal ek uitkyk? Ek wil baie graag sien dat daar 'n meesterplan is vir 'n beter bestuur of 'n beter plan is vir 'n beter bestuur van die afsluiting en dit lyk vir my as mens na Michael luister en sê ons gaan in 'n fase in van lockdown en ontspan, maar dis 'n proses wat ook oordentlik en rasioneel bestuur moet word en ek sou graag 'n plan daarvoor wil sien. Dan sal ek ook baie graag 'n meesterplan wil sien vir die herstel van die ekonomie daardie tyd, want ons is reeds by die punt waar baie mense sê die virus gaan ons nie doodmaak nie. Dis nie COVID-19 wat ons gaan doodmaak nie, maar ons gaan weens ekonomiese ontbering, honger en siekte en daai soort goed gaan ons doodgaan. En ons moet 'n plan kry om die ekonomie aan die gang te kry. Die president se stimulusplan van 500 miljard rand wat nou die dag vir verlede week aangekondig is 'n goeie begin, maar dis net om probleem toe te gooi. Ons het meer as dit nodig. Ons het ook werkbare planne, meesterplanne, bloudrukke nodig vir ons die ekonomie aan die gang gaan kry. Die president maak interessante geleide in hierdie verband uit. Nou die aan toe hy juis oor die 500 miljoen pakket gepraat het, het hy gesê daar moet 'n nuwe ekonomie kom in die nuwe orde wat tot stand gaan kom in die post-corona era. Hy was bietjie vaag op detail, maar hy is duidelik bewus daarvan dat ons iets moet doen om die ekonomie aan die gang te kry en anders te bedryf soos wat dit nou is. Want laat ons nie vergeet nie, ons het hierdie pandemie, hierdie krisis binne gegaan op die agtervoet. Ons is in 'n resessie vir alle praktiese doeleinde. So daar moet iets na vore kom wat vertroue kan begin kan inboesem by die breë bevolking. 'n Positief vir my wat ek gesien het in hierdie pandemie tot dusver in hierdie krisis en ek dink ons gaan vorentoe meer daarvan sien is die opkoms van die burgerlike samelewing en gemeenskappe in die afwesigheid van 'n bekwame staat. Oral nou sien mens hoe gemeenskappe en die burgerlike samelewing, dit sluit in die private sektor wat met redelike groot geld na die tafel toe gekom het, mobiliseer en besef ons het 'n krisis nodig, ons moet almal saam staan. Dis vir my 'n groot positief. En ek dink wat ons gaan sien is dat ons op die oomblik het ons virtuele gemeenskappe soos hierdie een waarin ons nou almal deelneem hierso en ons het almal het ons WhatsApp groepies en ons Facebook blaaie. Maar dit wys vir jou mense te behoefte aan gemeenskap, hulle wil saam wees en jy kan dit digitaal doen tot op 'n punt, maar een of ander tyd dan moet dit van aangesig tot aangesig wees. En ek dink hierdie is 'n keerpunt vir ons. Ons gaan die waarde van gemeenskappe besef. Ons kan nie soos atome lewe nie en dis vir my 'n positief. Soos ons vorentoe gaan in die toekoms. Die grootste dreigement probleem vir ons is dat die land verder verbrokkel en uitmekaar spat, dat die verskillende samestellende dele van Suid-Afrika waarin daar groot verskille is en ook sekere en groot ongelykhede en so, dat mense begin sê, maar ek het nie meer 'n belang, I don't have a stake in stability any longer. Mense sê ek het nie meer belang daarbey dat ons 'n ordelike samelewing moet hê nie en elke ou slaan sy eie koers en dan gaan dit baie sleg wees. Ek weet ons het sterk kragte in ons samelewing wat daar teenwerk. En ek dink nou gaan die Suid-Afrika waarskynlik die grootste toets minstens die afgelope 26 jaar binne gaan soos ons in hierdie krisis aangaan. So Willem, van my kant af is dit al en ek wil net vir al die onderwysers daar buite sê, julle is almal van ons helde. Baie dankie. Tim, baie dankie. Jy weet, dis interessant as ou gaan kyk na die gesegde, die spreekwoord wat maar altyd sê sekere goed gebeur op die regte tyd. En ek dink vandag was weer 'n sprekende voorbeeld geweest dat Tim so bietjie moes gesukkel het met die tegnologie in die begin en toe op die einde kon kom
en vir ons hierdie gesprek sessie lekker saamgevat het. Tim, baie dankie vir die wyse woorde en ek dink dit is baie waar. Mense as 'n ou gaan kyk op die einde van die dag, die mobilisering van 'n ou se gemeenskap, die mobilisering van 'n ou se skool. Hoe gaan ons dit hanteer? Hoe gaan julle binne in die gemeenskappe doen? Hoe gaan jy binne in die skool dit doen? Ons weet mense kry swaar en ek dink dit is juis waar ons gesê het en ons het daarmee begin in die begin om te sê kom ons almal vat hande. Alhoewel daar sosiale afstand moet wees op 'n fiktiewe manier om hande te vat en saam te staan en die onderwys deur te trek. En soos Tim gesê het, julle is vir ons baie belangrik en julle speel 'n kardinale rol. En soos ek voorheen gesê het, ons kry baie vrae, baie dankie. Ons kan dit net nie nou hanteer as gevolg van die tyd nie. Ons gaan, na elkeen van julle wat 'n vraag gestuur het, rondom hoeveel kinders kan ingaan op fase 2, ons weet ons het fase 4 en 3 aangespreek, Chris het dit genoem. Wat gebeur met onderwysers ouer as 60? Ek het ook die vraag al gekry op hierdie stadium. En al die vrae sal ons met julle aanspreek per e-pos. En wat ons probeer doen, ons gaan dalk so 'n gesamentlike geselsgroep stig op 'n e-pos manier. Ons sal praat met die slim en tegniese manne om al die vrae dalk saam te vat in 'n vraag en antwoord situasie wat vir almal gaan werk, want soms het jy ook nie daaraan gedink nie. Laat my net toe om net so 'n bietjie van met u te deel. Ons by die Vision groep is al 'n redelike tyd betrokke by die skole en veral as ons gaan kyk na ons 6 unieke oplossings wat ons weer eens vir u gedeel het. Ek weet nie of ek hom gaan opkry nie, miskien gaan dit werk. Gee my net so 'n minuut, dalk gaan aanleiers kan werk. Ek glo julle kan hom sien op hierdie stadium. Ons was saam met u gewees by die SAOI se hoofdesimposium in Port Elizabeth en ons het daar gedeel wat ons op die voet gebring het, seker 2 jaar plus terug. En dit gaan oor 6 unieke oplossings wat die Efficient groep of Efficient Wealth gebou het spesifiek vir skole. En die eerste een gaan oor die mediese versekering vir skole. Dit sluit die leerders en die personeel in. En mense, dit gaan oor gewaarborgde private gesondheidsorg vir so min as onder R8 per maand per kind en onderwyser. Ek gaan nie op details stilstaan nie. Ek het altyd geglo dat 6 van die bestes het my op die regte pad gebring. Daarom het ons ook gekyk na 'n tweede strukturering en dit gaan uiteraard oor die beheerliggaamsaanstellings. Laat ons daarso ook 'n pensioen, voorsorgfondse en mediese fondse vir daai mense kan bou binne in die skool. Derdens natuurlik het hy ook gekyk na die mense wat die aftreepakkette gekry het en die strukturering om nie te help. Moet 'n ou binne staatspensioenfonds aftree of eerder in die privaat sektor? En ek dink baie mense kry dit verkeerd op hierdie stadium. So ons het ook daar spesifieke kundigheid aan die dag gelê. Verder kyk ons na fiduciêre dienste. Dit is iets in 'n groot leemte in Suid-Afrika. Ons het 'n besondere sterk fiduciêre besigheid binne in die Efficient groep en ons wil graag vir elke onderwyser daar buitekant 'n geldige en werkbare testament vry, gratis en verniet kan aanbied. En ons sal graag met u daaroor gesels. Aan die 5de kant sê ons, kom ons gaan kyk na die werkers. Daar is baie algemene werkers by skole wat 'n wonderlike diens verrig. Hulle word baie keer te nagekom deur te veel te belê in dit wat nie vir hulle regtig van noodsaaklike waarde is nie. En ons het uitstekende familiebeskermingsvoordeel en struktuur vir die algemene werkers. En laastens, iets wat natuurlik groot op die uitgawerekening is, en dit gaan oor die skool se korttermynversekering. En nie net vir die skool se korttermynversekering, maar ook vir u as 'n onderwyser, as skoolhoof en die personeellede, as ons u kan help om 'n paar rand daar te spaar, veral in hierdie tye wanneer dit nou strop trek rondom finansies, wil ons ook graag u daar u hande vat en sê, hoorie, kom gesels met ons en kom ons kyk of dit nie net 6 van die bestes in die ou dae was wat gesorg het dat jy dalk wiskunde op hoërgraad geslaag het nie, maar dit ook 6 van die bestes vandag in die finansiële en versekeringsindustrie u kan help om die skool op die regte pad te hou. Mense, baie dankie. Ek bedank weer eens die sprekers vir vandag. Ek dink dit is 'n wonderlike paneel. Ek herhaal weer, stuur vir ons vrae. As jy wil aansluit by ander sulke gespreksessies soos hierdie, ons praat argumentsentale volgende week met die SAL personeel. Jy weet wat is die scenario daar. Die week daarna gaan ons bietjie die klein en medium sakeman se situasies aanspreek, ook met kundiges, want dit is wat ons doen by Efficient Wealth. Ons gee die medium deur waar u objektief kan luister na kundiges en van daar af u besluite kan maak om hande te vat met die regte finansiële span, met die regte kundiges om ook u drome en u skool se drome
en jou eie drome daar by jou en jou familie kan verwenslik. As 'n klomp kundiges hier agter, so baie dankie weer eens vir vandag. Ons is 'n minuut of 2 oor die tyd, maar baie dankie vir die sprekers, baie dankie dat julle in tyd gehou. Michael, especially giving us some nice insights on the other side of the coin, again then listening to Chris, and then have a great wrap-up by somebody like Tim du Plessis. What do you want more? I really hope that the last slide will come up now. Yes, that is there. En mense, daar is die e-posadres. Stuur asseblief vir ons die vraag. Nou info@efgroep.co.za. Ons gaan hierdie skyfie nog so rukkie op die skerm hou. So jy kan hom vinnig gaan neerskuif as jy hom nie het nie. Maar weer eens baie dankie. Ons waardeer die getalle en ook vir almal wat gehelp het om die program moontlik te maak. Ons hoop ons gesels spoedig weer. Tot ons weer gesels. Totsiens. Thank you.